Ek is heeltemal bereid om reggehelp te word. Maar ek is onder die indruk dat daar sekere dinge in die Bybel vir ons voorgeskryf word wat ons toedig of dan verwag dat ander mense daaraan aandag moet gee of dat dit tot die voordeel van ander mense is, net nie ek nie, net nie my gemeente nie of die kerk waar ek is nie. Die ander mense moet met hierdie dinge besig wees. Mag ons dit doen? Is ons nie dalk verantwoordelik vir alles wat van ons verwag word nie? Al die moet dinge is seker van toepassing op alle disippels van die Here, elke gelowige. So onder andere dit wat in 1 Korintiërs 14 vers 1 se tweede gedeelte gesê word. Lê julle toe op die gawes van die Gees, maar veral daarop om te profeteer. En dit wat ek sopas gesê het, is die rede daarvoor is dit wat baie mense dink in sekere kerkgroepe toegeskryf kan word. Maar dit is nie waar nie. En ek dink baie keer is ons onder die indruk dat dit van toepassing is op ander mense, terwyl ons self eintlik ook dit moet gebruik. Nou, vir baie mense is profeteer 'n vreemde gedagte. Dis iets wat sekere kerkgenootskappe op 'n Sondagmôre doen ensovoorts. Maar profeteer is nie byvoorbeeld om die toekoms te voorspel nie, of om mense voor ander reg te help en hulle op hulle foute te wys nie. Profeteer is basies om die woord, die boodskap, die wil van ons Vader bekend te maak. En daarom is profeteer nie net iets wat in die kerk moet gebeur nie, maar eintlik in ons alledaagse lewe. Alles wat ons sê, behoort eintlik in pas te wees met dit wat ons Vader van ons verwag om te sê. As ons besig is met 'n transaksie, as ons iemand moet help, dan moet ons eintlik profeteer. Ons moet eintlik besig wees om die wil van ons Vader bekend te maak. Ons hoef nie noodwendig Bybelversies te gebruik en so voorts nie, maar ons hele wese, ons menswees behoort een van profeteer te wees. Ek hoop jy stem saam met my. En loop mooi.